Hofstraat. Candy box op ende voor alle ranne katten kwaad. Zul al de legende, blikjes koos en grasie. Klein Davy is die slimkop en rooie wil sy groe toon roer, maar sy ander toon roer op. Robbie, wat het ek nou net gesê, Trompie? Toe, Trompie, ek wacht. Ja, meneer, was het nie? Was nie Rian van die week geweest nie, meneer? Natuurlijk was dit. Maar wat het ek van hom gesê? Wat was my laaste sin? Meneer, sy laaste sin? Ja, Trompie. Ja, meneer. Dit is op my tong, meneer. Nou, alle daar af. Kom hier, Samarie. Wat weet jy van die lesa? Ek, nie veel nie, meneer. Jan van Riebeeck was die eerste gouverneur van die eerste volksplanting aan die Kaap. Ek wil jou nie die eerste dag al pak gee nie, Trompie. Nee, meneer. Dankie, meneer. Jy skryf hierdie sin vir my uit vir môre. Reg, meneer. 200 keer. Sjoe. Wat? 200 keer, meneer. Ja, dis wat ek gesê. Ja, meneer. Ek het gedoog meer al verkeerd hoor of soiets. Nou ja, waar was ons? Die Here 17. Trompie, sou tor uitvind iemand het jou gehelp. Ek weet niks af vanaf nie meer. Moenie bekommerd wees nie op blikkies. Hy sal nie uitvind nie. Ons moet wegval. Gouer is begin, gouer kry ons klaar. Wag, wag. Hou hom terug. Trompie in die boks om binde. Dis blikkies daar wie roeie. Boesman die brak, Trompie in die boks ombeende, met een geduikte skoene. Dit is nou vir jou vervelige bezigheid hierdie. Kom ons jou agressies. Top. Top. Ek sê julle wys wat vannacht skryf is. Ek gee nie om, maar dit gaan eers gekrap af. Dis die minste. Onthou net, elkeen skryf hy sy 50 keer uit hoor. Is julle reg? Val weg. Maar sy ander toe in roer op. Trompie in die boks ombende, dis blikkies daar wie roeie en boesman die brak. Trompie in die boks ombende, met een geduikte skoene en een kitty in die sap. Klaar, ek het gewen. Het jy die sin 50 keer uitgeskryf? Natuurlijk, wil jy tel het. Klaar. Ek ook. So klaar. Daarom mooier geskryf as jylle. Dankie, ouwens. Ek het geweet ek kan op jylle staat maak. Kom ons gaan buiten toe, dan soek ons een bykie vastlig. Die kamer is daarom baie bedompig. Ja, nee. Waar is jou strafwerk? Hier is het weer. Jou lak geneem? Ja, nog een weer. Dankie. Nou ja, vandag gaan ons verder aan met ons les oor Jan van Riebeeck wat sy verversingspos in die kaart stel. Maak julle boek op bladsy 14. Hy het niks agtergekom nie. Kom hier, mevrou. Wat kan ek vir een van die leerlinge net sê? Seker, meneer Erasmus. Dankie. Trompie. Ja, meneer. Blijf ek hier achter as die klok lyk met jou graag spreek. Ja, meneer. Dankie. Ons dan kun jy, ne?
graag vir haar trompie en ek verwag dat jy nou eerlik sal antwoord. Ja, meneer. Hierdie vel het jy geskryf, né? Ja, meneer. En op hierdie vel is daar net 42 sinne. Dis reg, meneer. En hierdie vel het jy nie geskryf, trompie? Nee, meneer. En op hierdie vel is daar net 44 sinne. Kan nie wees nie, meneer. Daar moet 50 sinne wees. Net 44, ek het hulle getel. Ja, meneer. Hierdie twee vel het jy ook nie geskryf, nie, trompie? Nee, meneer. Jy het dus die sin net 42 keer geskryf in plaas van 200 keer. Ja, meneer. Net een van jou helpers het die sin 50 keer uitgeskryf. Wat een, meneer? Op hierdie vel is daar net 40 sin. Kyk na my, trompie. Dis vier verskillende mense se werk nie. Wie is die ander drie? Meneer is meneer nie omgee nie. Sal ek liever nie wil sien nie. Nou maar goed, trompie. Maar dis nie vir my moeilik om te raai wie hulle is. Hoekom doen jy soos van? Leer. Hoekom aandag nie werk en is jy wat nie jou eie is? Ek weet nie, meneer. Dis mos oneerlik, ek ken jy nie so nie. Jammer dat ek het doen nie, meneer. Weet jy self? Ek dink nie jy besef hoe leerlik is dit nie. Sal ons maar die hele ongelukkige affaire vergeet. Asseblief, meneer. Maar goed, ons praat nie meer daaroor. Ek gaan jou ook nie straf betaal. Meneer? Maar jy moet my beloof dat jy hierdie soort ding sal los. Ja. Jy moet altyd onthou, trompie, dat jy die leier onder jou maats is. En dat jy van 'n voorbeeld moet wees. Ek dink vooral aan klein David Tromp. Die ookie dink die wêreld van my. Hy was natuurlik ook een van die helpers. Maar hy is jonger as julle en hy kan maklik beïnvloed word deur verkeerde maats. Ek wil hê jy moet sorg dat dit nooit gebeur. Dit sal nooit weer gebeur nie, meneer. Nou maar goed. Solank jy net besef dat 'n mens altyd 'n verantwoordelikheid teenoor ander mense het. Wees altyd vriendelik en behulpsaam. Doen goeie dade. Meneer? Ja, dis reg, meneer. Goed, meneer. Maar dag, meneer. Kan ik dan niet help op draf? Hoe zie je? Hoe kan ik dan niet help draf? Pak dan niet zo goed. Is je ernstig? Ja, Tanny. Kan ik nog? Ja, maar baie dankie. Ik heb gewonder of ik ooit die huis gaan halen met die pak goed. Baie dankie, Tropie. Ma, sy het toch nie my ma gehelp met die pakkies nie? Ja, Tropie het my gehelp. Die pak is ook so zwaar. En wat is nou dan? Tot ziens, Tanny. Tot ziens, Tropie. Dankie, hoor. Maar Trompie, het jy my ma som met jou eie gehelp? Ja, wat daarvan? Niks nie. Wat my keer, voel jy siek? Ag, los my uit, man. Hallo Trompie. Hi. Het jy tortie gemaak? Wag toe die ander kom. Leef jy daarom nog? Wat my keer, Trompie? Ek dink wel. Waaroor? Groot goeders. En dis nie Trompie nie, dis 'n amptelike vergadering hierdie. Nou goed dan, kaptein. Maar moet ons die hele middag sit en kyk hoe jy dink? Is ons almal hier? Jy kan ons sien. Luister, manne. Kantoor het vanmiddag mooi met my gepraat. Seker jou handskrif. Het jy nie geslaan nie? Nee, hoekom sal hy? Ek en kantoor verstaan mekaar. Dit laat my iets anders dink. Hoekom het jy rooie en jy Dawie? Die sin nie een keer 50 keer uitgeskryf nie. Het jy dit dan so waar getel? Ja, jy die sin het 44 keer uitgeskryf en jy rooie, die sin het 40 keer. Ag, ek het net 'n bietjie verkeerd getel, man. Ek ook. Dis nou verby. Ek hou dit nie teen julle nie. Ek sê julle vergewe. Jy wat? Ek sê julle vergewe. Mens moet in vrede saamleef en nie vir mekaar kwaad wees nie. O. Laat my keer jou, voel jy siek? Laat net een weer vir my daai vraag vra. Dan sê julle ding sien. Dink ons moet in vrede lewe. Ek is nie siek nie. Ek is perfris. Ek wil net hê dat die lede van die boksingbende van nou af 'n nuwe blaadjie moet omslaan. Wat presies bedoel jy? Ek bedoel van nou af moet ons meer goed doen. Meneer Erasmus sê, doen goeie dade.
Hij zei ons vier kan een goede invloed uitoefen. Klinkt voor mij na een paarbroek bezigheid. Ons gaan vandaag af niet vriendelijk en behulpzaam wees. Met wat gaan ons hulle help? Met werk en sulke dinge. Werk? Kijk mannen, als je mensen ons zien dan zullen daar gaan Trompie en sy maats. Wat een kattekwaad gaan nou weer aanvangen. Dis moest niet recht nie. Hulle moet sê, daar gaan Trompie en sy manne. Wat een goede dade gaan nou weer doen. Wat me keer jou rooie? Ek het een pijn op mijn maag. Is het ook weer goed wat ik nou net gezet? Ja, die dingen wat die sê gee my kramp op mijn maag. Luister mannen, vanaf gaan ons net mense help wat hulp nodig het. Dis moest maar al. Of hoe sê ek daar? Ja, kaptein, maar waar gaan die mense krimp tel? Dis moest morgen zaterdag. Ons gaan een dorp toe en soek die mense wat hulp nodig het. En ja, daar kunnen ons bietjie pret hee. Kijk daar, die wiel is pap. Ons kan sien hoe slim en wat daarvan. Ons gaan die oom help, dis wat. Maar ek weet dan niks van pap wiel af. Maak nie saak nie, kom. Welkom. Ja, dankie kerels. Toe Roy, jy is my sterk. Zo. Kom hier, is al goed? Ja, oom. Hij is hier onder. Dus nog genoeg, Roos, wanneer ik trekker wil zitten. Zet hier weer terug. Ik zal hem verder vastdraaien. Herren jullie zolang je goed voelt. Goed, draag goed. Wie dan, Bobby? Ons is klaar. Baie dankie, kerels. Jullie ons het in een recordtijd het gedoen. 3 minuten. Ah! Mijn motorsleutels is in die bak. Wat maak ik nou? Excuse me. Ach, als ik het maar liever zelf gedoen het. Toe, loop. Dat is net te ongeluk. Ja, toe, loop, loop. Loop weg dat jullie altijd voor mij kom moeilijkheid maken. Die onderin die dorp uit. Moet jullie blij zonder je nou jouw stilte te doen? Loop je zonder in die straat rond de kwaad doen, hè? Nee, oom. Ach ja, man, je zit er wel nog, hè? Nee, maak het blij dat jullie mee helpen. Dus ik ben echt al moeg, jong. Waar is het helpen? Ik ben moeg, moeg, jong. Moeg. Kerel, ik denk dat we met die oor gaan. Ik ben aan die andere kant van die straat, hoor. Wow! Wat zal die vrouw nou zeggen bij de huisjes? Kom. Loop, loop, waar ik jullie zeg maar. Loop, loop. Ik stel voor, ons los die dingen in ons verdamp kloof toe. Ja, ik stem saam. Wat zei jij, Trompie, als kloof te gaan? Nee, ons moet weer een slag proberen. Ons moet zo gauw touw opgooien. Kijk daar, daar is een goede kans. Ach, jij kan draaien, ons gaan je niet helpen. Rokkerie, kan ik die tas vir Tanya draag? Kom, dit sal dierbaar wees. Ek het eerst begin wonder of ek ooit die Lucy's huis gaan haal. Sy kan nie baie ver nie. Net hier om nie. Daar is dit by. Kijk, mevrouw van der Wart. Ik kijk, mevrouw van der Wart. Luister, Wadi. Ja, Meijberg, de Veer. Steinberg. Dank u. Steinberg. Daar is wat te doen. Ik is jammer als niks. Dat is onmogelijk. Dan moet de brief zijn. Ik mag al 3 jaar verbruik aan monsieur. Maar ik heb gezegd als niks. Ik ben niet groen, ik kijk zelf. Maar je had vanmiddag zijn pos uitgehaald. Ik zal gaan kijk. Zo tijd. Oh, Eina, kan jij niet kijken wat ik doe niet? Ik heb dit een spurs gedaan. Vandaag ze kunnen ze misschien respect voor oude mensen niet. Jammer dan niet, maar er was net een ongelukje geweest. Schaam je niet voor jou niet, Susan. Die kan dit meisje mooi helpen. Kom, Woody, waar is jouw maat? Daar buiten dan niet. Kom hier, Swens.
het vir julle elkeen 10 cent, omdat julle so vriendelik was. Baie dankie, Tannie, maar ons sal liever sy nie die geld neem. Sy tannie geld wil so goeie daad wil doen, en nie om ons betaling wil hê. Maar kyk hoe mooi, baie dankie. Kom kuier een middag, dan druk ons lekker toe. Tot ziens, en baie dankie, mens. Tot ziens, Tannie. Tot ziens. Wat doet keer jou, hè? Ja, en is het ek ook wil weet. Ek ook. Wie het miskien uit tas gedra? Dan het duidelik gesê, hier vir julle, elkeen 10 cent. Ja, dis wat sy precies gesê het. Precies. Nou ja, die geld is vir die tasdraarheid. En nie een van julle het geld om die tas te dra. Dus was sy geld myne. Maar hoe het jou nog gewees het, as sy tannie gesê, hier is vir julle elkeen? Kom hier so. Sy dank vir ons. Ek gaan verbaan. Nee man, ons gaan doen vryd. Kom, ons hoor wat sy wil hê. Tannie. Môre seuns, julle kom asof julle gestuur is. Sê julle asseblief my gunsie doen nie? Ons is nog nie hier en ek het nie 'n bediende nie. My man werk vandag en ek moet gaan inkopies doen. Sê julle asseblief vir my baba sit terwyl ek weg is nie. Natuurlik, Tannie. Moet ons net hier sit? Ja. Klein Ferry slaap. Hy sal nie wakker word nie. Ek sal baie gou maak. Ons Tannie kan maar gaan. Ons het buiten nie niks om te doen nie. Baie dankie, dis vreeslik gaaf van julle. Wat het jy nou al weer aangevang, Tromp? Niks nie. Jy help met iemand wat hulp nodig het. Ek dog ons gaan in die kloof speel en ons natuurlik nie niks om te doen nie, man. Maar ons gaan ons. Die tannie het mos gesê sy kom nou terug. Ek sal nie te rukkie weg wees. Hier is die popspeel. Ek sal baie gou maak. Ek wonder hoe lyk die ou. Watter ou? Die baba, man! Kom ons loer. Ons moet versigtig wees. Dit nog word hy wakker. Ook maar lekker lelikie. Hoe oud is hy? Ons weet, ons ken mos die babas nie. Kom, ons gooi teken na daai ding. Ag nee man, ons sal die baba wakker raas. Ag nee man, blikkie. Nou het hier die baba wakker gepop. Nou, wat is met jou? Wat maak ons nou? Nou lig jou op en gee om sy pop te steun. Jy het ons besluit ons moet goeie dade doen. Wat kan keer om ons hy dan sê? Hou sy mond op, blikkies. Die ding is daar. Druk het in. Ja, man, probeer weer. Lyk my nie hou van die ding. Kom, ons tel hom op. Hy hou nie van ons bakkies in. Maar weer hardloop en kyk sy man nie kom ons. Sing vir hom iets, man. Enig iets. Een wiegliedjie. Sal die marie, so ver van my hart, ek hoop om haar weer te sien. Sy het in die wijk van die morgie gehoor. Hoor hy mees dan nie? Doe die paar toertjes, dalk hou hy op. Dis een goeie plan. Staat jou handen op iets, man. Enig iets vir een bietjie stilte. Ek had so lang in die huis kijk iets. Ach nee, wat maak ek spoeg. Ach nee, man, hy is kank met jou. Doe net iets, man. Enig iets. Doe net iets. Ek moeg, man. Ja, nee, ek weet die werk nie, weet ek ook nie. Ek is het. Spoed van het doen. Ek moet het tussen my hart en my hart. Die bar
babiekie slaap daarom. Ja. Daar kom het dan in. Ach, baie dankie, dit was vreselijk gauw van julle. Het is verder nie wakker geworden, nie? Net een keer, tannie. Wat bekeer sy gezicht? Wat het julle aangevang? Niks nie, tannie. Hy wou nie slaap nie. Hy het geskreeu. En dus meer julle sy gezicht zwaar? Nee, tannie. Ons wil maar net bezig hou. Loop julle stoute gesnop. Wat wil hy nie? Wat het al hierdie goeie daar ons in die sak gebring? Soos net die hele dag opoffer. Ek is jammer, ouwens. Ek weet self nie. Ek sê so rukkie daar moet gaan dink. Solank jy net nie aan nog goeie dade gaan dink vir ons om te doen nie. Ek laat my nie weer vang nie. Of slaat nie. Rompie, jy kan die bors nog so eenmaal omdraai, hoor. Ja, pa. Ek het vanmiddag die mense ontmoet wat in die Delangers huis aangetrek het. Die Jansons. O ja, die man was vandag in die bank, lyk my aangename mense. Sy het geloof vanmorgen so'n nare ondervinding met 'n paar van die dorpseuns gehad. Die dorpseuns? Wat het hulle gedoen? Sy het blykbaar gevra om rukkie lang haar baba seentjie te kyk en toe het hulle allerhande dinge aangevang. Soos wat, ma? Trompie, pas op die vleis. Skies, pa. Skink liever vir ons 'n bietjie wyn uit, sien. Ja, pa. Nou, wat het die seuns gedoen, ma? Hulle het vir die baba se gesig swart gesmeer met skoenpolitoer. Kan jy jou nou so iets voorstel? Wat doen jy, man? Excuse, sissie. Jy het dit nou weer as prus gedoen. Is nie, man? Nou, julle twee. Dan kry daar 'n lap, Trompie, dat ons die kan opvee. Ja, ma. Wat het jy gesê? Hoeveel seuns was daar? Soos ek verstaan, was daar vier. Vier. Vyf. Ah, dit kan ons geweet het. Wat het julle vandag gedoen, Trompie? Ons, pa. Ja, julle. Nee, pa. Soms een bietjie in die dorp rondgeloop en goeie dade gedoen, pa. Wat? Sommige geloof en mense gehelp waar ons kon. En wat het julle daarmee reg gekry, Trompie? Ons het die oom met sy pap wiel gehelp. Mm-hmm. En 'n tannie se tas gedra. En 'n vrou se baba opgepas en sy gesig swart gesmeer. Anna. Maar dit is nie soos julle dink nie. Ons moet maar net help. Maar weet, ons weet nie, baie van babas is sulke goed nie. Jou kiet so onhoudend gehuil. Sy maat ook so lang gedraai. Ek wil hoentjie. En te smeer hulle maar sy gesig swart om hom stil te kry. Is nie, o David sy eie gesig swart gesmeer om jou kiet te vermaak. Toe vat hy ook aan David sy gesig en weer sy eie gesig. Dis regtig wat gebeur het, pa. Ek glo jou, Trompie. Sal maar liever probeer om nie weer goeie dade te doen. Nee, ek dink jy moet na mevrou Jansen toe gaan en haar verduidelik wat gebeur het en dan sommer om verskoning vra. Sy was baie omgekrap daar. Maar ma! Kan nie kwaad doen nie, Trompie. En miskien is dit 'n goeie manier om 'n dag van weldade af te sluit. Smeer jou gesig swart en gaan klop jy aan hulle deur. Jesus, simpel meisiekind. Toe nou, mamma, seun. Gaan kam nou jou hare en hartlik jy gegesond toe ons wag vir jou. Ja. Lyk my goeie dade weeg swaar. Trompie, kom binne. Nee, tannie, ek moet kom verskoning vra vanmôre. Ek's regtig baie jammer, tannie. Dis alles 'n misverstand. Jy maat nou net gebel. Kom gerus binne. Tot ziens, tannie. Tot ziens, Trompie. Trompie, in die boks ombinde. Dis blikkie staaf die roeie en Boesman die brak. Trompie, in die boks ombinde. Met een geduikte skoene en een kittie in die sak. Kwaggebergse hoofdstraat, ken die boks ombinde. Vir alle ranne katte kwaad, sal al die legende. Blikkies kou sy grasie, klein Davie is die slimkop. En rooie wil sy groot toon roer, maar sy ander toon roer op. Trompie in die boks ombinde. Dis blikkies Davie rooie en Boesman die brak.
trompie die boks omwende. Met een geduikte schoenen en een kitty in die zak.